Nou, vandag vier ons. Ons begin te vier met die gedachte, met die kruisiging. En weet julle wat? Nou, as jy nou in die kerkgeschiedenis kyk, dan het hulle baie goed ingebring om hierdie gedachte aan ons gedeeg te laat herinner en net laat het weer in ons harte vat. Soos bijvoorbeeld Leidens, dit was die Leidensweek geweest. Ons vier nie meer so erg die Leidensweek nie, maar die week wat nou voorbij was. En sekere kerke stap op pad. Miskien moet ons het ook beginnen. Laat net ons gedagtes weer vis en vastgevang word. En dan het hulle symbool ingebring. Ek weet nie wie sy idee was, die kruis. Toe ek sien, het kom David hulle met die boor in en die kruis en die... Maar ek hou daarvan. Baie dankie, het lyk baie mooi. Maar dit bring die gedachte. Dit is nie net een mooi dingetje wat hier staan of ietsie. Dit moet iets wakker maak in ons binneste. En dit is wat ons hierdie naweek ook weer eens wil... aan julle wil gee en wil net weer thuis bring. Dit is ook om ons in die kerk elke jaar een paasnaweek het. Dit is nie net een lekker hasie naweekie. Jy weet, so dat jy nou paas eier kan kry of twee. Ek hoop ek kan, maar dit gaan oor die kruisiging en die opstanding van Jesus Christus. Maar ek wil vanmorgen net bietjie teruggaan, voordat ons by die opstanding kom, oor hierdie leidingsweek, en waarom die kerk het herdenk, en waarom ons tot by Vrydag kom. Met Paulus, en dit is my tekstvers, som het so mooi op, in Filippense 3 vers 10. Hy sê, hierdie al hierdie goed, maak saak, so dat ek hom kan ken, en die krag van sy opstanding, en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Met ander woord, hy sê, ek moet hom leer ken, sodat ek sy krag kan ken van sy opstanding, en ek dink jy ons ken dit, maar ons sal by Sondag by dit uitkom. Maar dan gaan hy verder, hy sê, sodat ons kan deel hê aan sy lyding, aan sy smart, aan sy swaar kry. Maak het sin. Jy weet, hoekom deel wil wees aan pyn? Sodat ek aan sy dood gelykvormig kan word. Nou, ek weet nie, maar God kan op seker baie maniere, jy weet, vir ons verlos het, God kan seker op baie maniere een plan vir ons uitgewerk het, maar dit was God se plan gewees, dat daar verlossing en bevryding en al die dinge sal kom deur lyding. Maar daar is die rede dan. So, maar ons sal nooit in die pad kan stap wat Jesus gestap het, sodat ek en jy bevry kan wees nie. Hy het hierdie pad gestap en aan die kruis gesterf. Maar, nou sê Paulus, maar nou moet ek gelyk word aan dit. En die eerste ding is, as een mens kyk na wat die kerk nou bedoel het oor leidingsweek, gaan het daar oor om net vir ons hierdie story te vertel, dat Jesus op alle opsigte, net soos ek en jy, een leidingspad, selfe goed ervaar het, as wat ek en jy ervaar. Hy was ook verstoot, voor hy gekruisig was, die mense. Hy was ook verneder. Hy was ook verlaat, die sy vriende. Hy was ook verraai, die mense naaste aan hom.
Hy het ook pijn ervaar. Hy het ook stress gehad. Geweldige stress. As jy gaan kyk, toe hy in die tuin van Getsemane was. Dus, vertel dit hierdie story vir my en vir jou, dat Jesus in alle opsigte, sê die Hebreëskrywer, versoek was, soos ek en jy. Maar nou sê Paulus, hy sê, maar ons, ek en jy, wat nou die gewone mens is, moet gelijkvormig word in sy leiding. Ons moet op hierdie plek kom, met ander woorde, ons moet op hierdie plek kom waar ons sê, dat ek nie sal weghardloop van my pyn en my probleme nie, maar ek, die Engels sê dit so mooi, don't run away from your problems, but embrace it. Why? Want niemand van ons wil pyn hê nie. Nou, as die mens gaan kyk na ander godsdienste en jy kan het maar gaan studeer, maar moet nie studeer om oor te gaan nie. Net te kyk wat. Die boeddhiste sê byvoorbeeld, moet nie laat pyn en leiding na jou kant toe kom nie. Ignoreer dit. So my enige iets wat jou pla, raak ontsla daarvan. Maak laat dit wegkom met jou lewe uit. Die hindoe sê, nee, en dis nogals iets wat die mens in die kerk ook hoor. Stuig uit jou omstandighede uit. Gaan boor dit. So dat die onder sal bly en jy is hier boor en dit pla jou nie. Maar die Bybel vertel 'n ander story. Die Bybel vertel 'n story van gaan deur jou leiding. Embrace jou leiding. Word gelykvormig aan die leiding van Jesus Christus. Broeders, sê Jakobus, as allerhande versoekings na julle kant toe gaan, wees bly daarin. Het jy al gedink, Jesus Here, hoekom? Hoekom moet ek swaar kry? Hoekom moet ek pyn hê? Hoekom moet al hierdie goed in my lewe gebeur? Die eerste ding is, om vorentoe te kan beweeg, moet ek my verlies kan herken. Om daarom oor te kom, en anders gaan dit nie weg nie. Maar ek moet dit herken. Sodat ek daarmee kan werk. Want weet julle wat? Ek en 'n paar pastoor het nou in die week gesit en 'n vergaderingkie gehou. En ons het gepraat oor kerkgroei en ons het gepraat oor waarom jong mense, dit is net so 'n voetnota, hulle sê, hulle het navorsing gedoen, Barna, julle sal hoor, ek gaan nog baie praat oor Barna. Hy is een van die manne wat navorsings doen in die kerk en soan. En, wat gaan nou met my? En Barna sê toe, die groep tussen 18 en 29 sê, ons stel nie meer belang in die kerk nie, dis nou die huidige groep. Hoekom nie? Want die story wat julle vir ons vertel, soos Paasfees, beteken niks vir ons nie. Dit wys nie in julle lewens nie. Die kerk is vervelig. Die kerk het nie meer 'n antwoord nie. Hoekom moet ek kerk toe gaan? Maar die hartseer ding is, toe ons nou daaroor praat, is daai groep word later die 40s groep, die 50s groep, die 60s groep. So wat beteken dit? As ons nie begin die story leef en herken hoe dit moet wees nie, sal die kruisstory nie voortbestaan in die kerk nie. Die kerk sal tot niet gaan. Maar dank die Vader, die Heer het altyd 'n plan. Maar ons moet die erns daarvan sien en begin leef. So ons moet nie die goed in ons lewens ignoreer nie, maar ons moet daar deur gaan, want dit is 'n baie belangrike punt
Want as ek daar deurgaan, as daar pyn is, sê dit vir my, ek moet, daar moet iets met my gebeur, ek moet uit my gemaksone uitkom, ek kan nie meer langer op huise plek bly nie, wat moet met my gebeur? Ek moet doodgaan, want Paulus kom en hy sê hy, want net die gelijkvormig word, is nie net dat ek gelijkvormig word aan die goeie goed van Jesus nie, maar aan sy dood. Ek moet sterf, dit wat binnen in my is, dit wat my pla, dit wat my onkrap, dit wat so 'n probleem is, moet sterf. Dit moet doodgaan. En daarom sê hy, ek is met Christus gekruisig. En dit is wat ek hierdie Vrydag van my vir jou vertel. Daar was 'n tyd wat daar lyding was. Daar was 'n tyd wat Jesus vir my vir jou voorgeloop het. En ons kan onsself in sy lyding inbring. En ons kan daarso sê, Here, ek het ook lyding. Ek voel ook al hierdie goed, hierdie wêreld druk my. Ek voel ook dat mense my teleurstel. Maar laat ek sterf, sodat... Hoekom moet ek sterf? Sodat ek by die opstanding kan kom. Sonder sterf kan daar nie opstanding wees nie, kan daar nie nuwe lewe wees nie. So as jy wil werklik waar, Here, hoekom is ek in hierdie omstandighede? Hoekom is ek op hierdie plek? Hoekom moet ek hierdie siektes hê? Hoekom moet ek? Want jy moet begin op 'n plek kom, jy moet begin beweeg, jy moet uit, sonder pyn sal daar nie groei wees nie, sonder pyn sal daar nie beweging wees nie, en die beweging is sodat daar gesterf kan word, sodat ek by die opstanding kon kom, om die nuwe lewe van Christus in my lewe te kan ontvang. En dit is wat hierdie story vertel, sodat ons nuwe lewe kan hê. En dis wat hy begin om te sê, hierdie opstandingslewe, hierdie omstandingskrag, kan nie gebeur, as het nie eers begin het, by die sterwe van die mens, en die omstandighede, en die lyding, sodat ek kan aanbeweeg nie. En wanneer jy dit herdenk, hierdie Vrydag, dan denk jy, nie vas te kyk, na al jou omstandighede en probleme nie, maar die lewe, wat daar opvolg. En daarom kan ek en jy, bly wees. Daarom het ek en jy, feestvieringe in ons lewens. Want het gaan nie oor, die dood nie, maar dit gaan oor die lewe. Maar enige iets wat wil groei, enige iets wat wil vorentoe gaan, 'n saadkorreltjie moet eers sterf, sodat daar groei kan wees. So vanoggend wil ek jou uitnooi om te sê, Here, dankie. Sê dankie, dat jy 'n pad saam met my stap. Dankie, dat in die lydingstyd, weet ek, ek ly nie alleen nie, want Jesus hy was alreeds daar, om vir my te gelei het. Maar so dat hy, wat die voorloper is, van die opstanding en nuwe lewe, daar ook in my lewe, 'n opstanding en nuwe lewe sal wees. Baie dankie, Here, vir hierdie kort boodskapie van vanoggend. Here, dat ek op hierdie plek kan kom, waar die story vertel van Jesus wat gelei het en gesterf het, sodat daar nuwe lewe kan kom. Nuwe lewe vir ons deur sy sterwe, maar ook nuwe lewe in die opstanding in ons eie lewens, ons daaglikse lewens. En ek wil bid vir môre, Here,
dat wanneer ons voor ochtend thuis toe gaan, ons het die goed in ons levens sal dra. Dat ons dit daar denk en ons in maak. En ek dank je daarvoor in Jesus naam. Amen.